7 sluise van die dam is gister oopgetrek. En sou die watervlak aanhou styg, sal nog oopgemaak word om die water stroom af te stuur. Die Vaaldam is die 4de grootste in Suid-Afrika en is in 1938 gebouw. Dit het 'n oppervlakarea van sowat 320 vierkante kilometer en is 47 meter diep. Mense het vandag van so ver as Prieska en Durban gekom om na hierdie waterskouspel te kom kyk. Ek het jare laas het ek 'n rivier so vol gesien. Wat daar is baie storm hier so by die dam nou. Ek skrik as ek dit so sien. Wonderlik. Ek het dit nog nooit so gesien nie. Vissermanne het by die walle saamgedrom en gehoop op 'n groot vangs, maar die sterk stroomwater het dinge bemoeilik. Almal sukkel om werk te kry. Werk nie. Ja. Maar vang ons maar vis. Beter as jy vang die vis om laat jy nie kan steel nie. Vir sommige besoekers het die dag egter 'n gelukkie opgelewe. Ek het onder gegaan, dat so ek het een van saam met die een man van die visvang het saam met hom gepraat. Toe sê, luister hier so my, maak net vir my 'n smokkel. Toe sê nee, dankie mamma, daar gaan die. Gaan jy dit eet vanavond? Ja, definitief, dis my aanete hoor. Daar het vandag minder reën hier geval as in omliggende gebiede, wat die vrees vir oorstromings in gebiede naby aan die rivier effens verlig het. Daniella van Heerden, Eunice de Nyswil.